En dan gee jy die grootste tong en glimlach wat jy het. En dan sê jy vir hom of haar, Jesus is lief vir jou. Jesus is lief vir jou, Theo. Kom ons staan op, en dan maak ons die eerste dag groot. So wonderlik en voordat geboren in sy huis gewees. Kom ons sing lekker saam. Sonder die Gees kan ons nie, wil ons nie. Al die lof en eer moet vanmorgen. Here, dankie dat U vir ons die Heilige Gees gegee het, waar ons niks is, sonder die Gees wat deur ons praat nie. Mag U vanmôre vir ons geopende ore en geopende ore gee, om te luister dit wat U wil sê, sodat die woord in ons harte geplant sal word. En dankie dat U elke hart voorberei vanmôre, vir dit wat U wil spreek, deur U Heilige Gees. Here, ons wil U loof, ons wil U prys en ons wil U eer, Here, want daar is niemand soos U nie. Heilige Gees, sal U stil staan vanmôre by elke een in hierdie plek. U is welkom in ons midde vanmôre. En dankie dat U ons nooit alleen laat nie. Dankie dat U ons lei. En dankie dat U ons help in tye, ook wanneer ons harte swaar is. Dan kom U deur die Gees en U vertroos elke hart. Dankie, Here, ons eer U vanmôre. Ons wil lofliedere sing
om U te aanbid vir wie en wat U is, Here. En mag dit wat ons doen vanmôre behaaglik wees tot eer en verheerliking van U naam alleen, want daar is niemand soos U. Here, ons gee die diens vanmôre aan U en mag dit 'n aangename geur bring vir U bo in die hoogste hemele. Alle lof, alle eer en aanbidding kom net U toe. Amen. Amen. Halleluja. Ons kan sit. Dankie julle. Is julle bly om in die huis van die Here te wees vanmôre? Amen. So, pastoor het gepreek oor wedergeboorte, heiligmaking en dat ons lewende hoop net in God is. En daarom kan ons nie anders om gehoorsaam te wees aan God se woord nie. Ons kan nie sonder God nie. Soos ons nou gesê het, ons kan nie sonder die Heilige Gees nie. En ons kan ook nie sonder die woord van God. En ons is so dankbaar, julle, daar is plekke waar mense nie eers met die woord kan sit nie. Maar ons is so dankbaar dat toe Jesus gegaan het, hy gesê, ek los vir julle die trooster. Ek los vir julle die Heilige Gees. Want ons sou dit nie gemaak het sonder hom nie. En daarom is dit ook so belangrik om God se woord te eet, te drink, te slaap. Want ons kan ook nie sonder God se woord nie. Want dit is ons handleiding elke dag. David kom in Psalm 19 vers 8 tot 10 sê, is die woord van die Here volmaak en bring dit lewe, wysheid en blydskap. Die woord sny diep. Die woord verander lewens. Dis 'n getuie van wie en wat God is. Dit beskryf sy grootheid, dit beskryf sy goedheid en ook sy genade. Die woord van God kan ons nie net lees nie. Dit moet lewend word in ons. Dit moet rema word in jou lewe. Dit kan nie net hier binne bly nie. Jy kan dit nie net lees nie. Dit moet, wanneer jy dit spreek jy die lewe. Dit is hoekom ons die woord van God moet spreek. Daar is soveel beloftes in God se woord van ieder en elk van ons. As 'n kind van God is daar 'n belofte vir my en vir jou. So daarom moet ons daai woord eet. Ons moet dit slaap. Ons moet dit lewe. Sodat ons weet dat dit wat God in sy woord vir ons sê, is vir my. Want met my God loop ek 'n wendestoel. Met my God spring ek oor die muur. En ek is meer as 'n oorwinnaar deur hom wat vir my die krag gee. As jy vanoggend die dag opstaan het, ingekom en jy voel nie lekker nie, maak jou woord oop. Daar is 'n belofte in God se woord vir jou en vir my. Jou naam staan in sy handpalm gegraveer en niemand en niks gaan dit daaruit kan val. Halleluja! Is dit nie lekker om te weet dat God vir ons iets gegee het? Hy het ons nie alleen gelos nie. Amen. Die afkondigings is nie baie nie. Ons weet dat dit die susters bid hier is Dinsdagoggende, Woensdaagaande 7:00 kom ons hier by mekaar en ons bid saam as 'n gemeente. Vanaand sien ons baie uit daarna, ons het worship aand vanaand. Kom asseblief julle, dit is baie lekker om net in die Here se teenwoordigheid te staan en om net sy naam groot te maak. Amen. Verlede Sondag aand het ons 'n lekker broodjie aand gehad en ek moet sê, ek was deel van die, wie was ons nou? Ons was die koeksusters gewees en ons het gewen. Geef vir ons 'n hande klap. Dit was lekker, julle mense, ek moedig julle aan, kom. Ek weet dit is nie altyd, jy kan nie altyd hier wees nie, maar kom in die aande. Dit is so lekker net om saam te sit en met die woord waarvan ons nou net gepraat het, wat so belangrik is, om net rondom die woord te sit, te sien, wat is dit wat die Here vandag vir my en vir jou wil gee. Dit is net amazing. So die 14de Maart het ons lofdansers wat gaan afsluit vandag, het hulle 'n fees. Julle kan met Anita of Amalia of met enige van die dansers gesels oor die lofdansfees. Dit gaan 14de Maart wees die aand. En dan aan die einde Maart is daar ook 'n jeugkamp. Asseblief julle gesels met Adel. Sy's reg agter by die klank behartig. Gesels met haar oor die jeugkamp. OK, amen. Dis nou genoeg van my kant af. Ons gaan nou met die volgende lied ons offerande opneem en dan gaan ons die Here se naam groot maak en hom loof en prys en eer. Amen. Julle kan maar staan.
Worthy is your
Here, U wat die mens gemaak het, met die doel om U te dien. Here, ek bid vanmôre en ek vra, Here, vergewe ons as mens, waar ons fouteer, Here. Vergewe ons as mens, Here, waar ons nie stap met U voetspore nie. Dank U, Here, dat ons kan kom en voor U buig en sê, Here, wees ons genadig. Want U is heilig, Here, U alleen is heilig, U alleen is God. Skepper van hemel en aarde. U wat die rooi see oopgemaak het, Here, vir die Israeliete om weer te trek, om weer op die droë grond, Here. U wat die Jordaan oopgemaak het, sodat U ark en U volk daar weer kan stap na die beloofde land. Vaat vanmôre, Here, maak die saak aan ons omstandighede is nie, sal U asseblief ook dit wegneem. Sodat ons op ons knieë voor U kan wees en U aanbid as die enigste lewende God. Here, vir hulle wat hier vanmôre kan wees, nie as gevolg van omstandighede, bid ek vanmôre, Here, dat U ook by hulle sal stilstaan, en ek vra ook vanmôre, dat U sal stilstaan by elke siel, wat in hierdie gebou is, Here. Dat ons weer sal kan aanskou, U wonder, U woord, wie God is. Dankie, Here, dat ons kan sing tot eer. Dankie, Here, vir elke stem wat woorde opsing na U toe, Here. Deur die bek van ons Here wat so mooi sing, Here, mag dit aanvaarbaar wees vir U, my God, in die hoogste hemel. Here, maak ons harte oop vanoggend, dat dit ontvangbaar sal wees vir die saak. Want U woord is gesaak. Ons loof U en ons prys U. Amen en amen. Dankie Here, ons kan as 'n goeie woord ek van 'n heilige God. Dankie musikante. Dit is 'n lieflike oggend wat die Here vir ons gemaak het. Die Here het vir ons genade gegee om volgende op te staan. Jy weet, ek werk Vrydag aan, het ek naskool gewerk. En om die tyd om te kry wat ek bedoel, ons werk en dan sit ons in die werk, ons al sit ons in die dan kyk ek maar op dinge en dan kyk ek maar die griftelike vriendjes op die social media. En dan kom een mens agter hoe verskriklik is party mense se woorde wat hulle gooi draak oor die dinge van die Here. En dan dink ek, wonder ek baie keer, waar kry hulle hierdie informasie, want ek sien nie daar die informasie in hierdie heilige skrifte van ons God. En dan bid ek en ek vra die Here, maak hulle oop. So ek het vanmôre hierdie woord wat al aankom by my lê, wat die Here vir my gegee het, is 'n woord wat van my en vir jou gaan sê, en dit is nie alles nie, dit is dingetjies wat uitgetrek is, wat die Here vir ons sê, wat is sy woord? En dan, ons het die afgelope tyd so baie gehoor van Johannes, die geliefde van Christus, uit die woord van 1 Johannes en 2 Johannes en 3 Johannes, en ek bring vir ons vanmôre wat die Here vir my gegee op my hart om te deel al lankal met ons gemeente, en dit is, hoe toets ons onsself? Hoe toets ons onsself? En daarom is hierdie opskrifie van hierdie titel van hierdie woord vanmôre, die woord en die toets. Jy sien ek wat vanmôre vir my en vir jou sê wat God se woord is, wat ek
ek wil ook so 'n bietjie regheid wees. Julle ken my mos al, ek leer maar 'n bietjie regheid, dit is nie skeef in die pad. Ek probeer nou maar regheid praat, dat ons kan verstaan in mooi regheid taal. Ek wil vir jou sê, daar's baie mense wat die woord van God ken, hulle ken dit en hulle probeer die beste van hulle vermoë om te doen wat in die woord van God staan. En dan kry ons ook mense wat die woord van God net so goed ken, maar hulle maak hulle eie afleidings. Dan kry jy mense wat die woord van God het 7 verskillende tale, vertalings lê daar by hulle huis en stof opgaar en hulle ken nie die eerste versie in die woord van God nie. Want hulle wil net die woord van God as 'n show hê, as deel van my boekversameling. Dan kry ons mense wat hier die woord van God lees en hy wil alles weet. Hy stel belang in die een wie hy aanbid en ek en die vrou praat baie keer daaroor. Jy het die mense wat saam met Jesus geloop het. Ek wil jy vat die Israeliete wat hier uit Egipte land het gelei is en die kom hulle in die woestyn en hulle is dors. En die kom water uit die rots uit, hulle sien dit kom van God af, en net die volgende dag hulle 'n goue kalf aan dit. Ek weet nie hoe mense stupidity of wat nie. Ek wil vanmôre vir jou lees in die woord net as ek net nou 'n bietjie sien. Salomo, slim man. Salomo skryf in Psalm 127 vers 1, hy sê, as die Here die huis nie bou nie, te vergeefs werk die wat daaraan bou. As die Here die stad nie bewaar nie, te vergeefs waak die wagter. Wat sê Salomo vir my en vir jou in plain woorde? As God nie daarin is wat ek en jy probeer nie, is dit alles vergeefs. Is alles vergeefs. As God nie daarin is. Ek wil vanmôre vir my en vir jou gou die Here. Eerstens, ek en jy moet verstaan dat God se woord is ingegee deur hom. Nie deur iemand anders nie. Nie deur iemand wat sal PhD degree het omdat hy 'n nuwe planeet ontdek het en hom 'n naam gegee het. God het hom al lankal gemaak. Daai planeet was al lankal. Hierdie woord van God is ingegee deur hom en ek en jy mag en kan nie dit verander nie. Daar's 'n punt daaraan. Dis die einde van die sin. Ons kan nie verander aan God se woord wat hy ingegee het. Ek het 'n paar punte gevat in die woord van God uit. 'n Paar punte gevat in die woord van God uit sodat ek en jy net so 'n bietjie kan verstaan wat is die woord van God. Hebreërs 4 vers 12 sê, want die woord van God is lewend, kragtig en skerper as enige tweesnydende swaard. Jakobus 1 vers 21 sê God se woord is in staat om ons siele te red. Jeremia 23:29 sê, is my woord nie soos 'n vuur, spreek die Here, en soos 'n hamer wat 'n rots vermorsel nie. Markus 4:14 sê, die saaier saai die woord, die saaier saai nie geld nie. Die saaier saai die woord, en Lukas kom, en hy sê in Lukas, hy sê, die saad is die woord van God, Lukas 8 vers 11. Daar's 'n bewys. Psalm 119 vers 105 sê, u woord is 'n lamp vir my voet en 'n lig vir my pad. Hier kom nou ons in een oom naas. Jesaja 55 vers 10 tot 11 sê, want soos die reën en die sneeu, en ek skiet ons so 'n bietjie vorentoe,
So sal my woord wees, wat uit my mond uitgaan, dit sal nie leeg na my terugkeer nie, want die nattigheid voed die grond, en na die plante en saad opkom. Dis die woord. Lewendig, skerper, as enige tweesnydende swaard. Dis God se woord, dis nie 'n storieboek of 'n novel wat iemand geskryf het om 'n prys te behaal. Ons gaan verder. Die woord is die regter. Johannes 12 vers 48 sê, wie my verwerp en my woorde nie aanneem nie, het een wat hom oordeel, die woord wat ek gespreek het, dit sal hom oordeel in die laaste dag. Mense, weet nie wat is die woord van God? Sien met 'n boek wat ons daar kan sit en ons kan dit vertaal en doen wat ons wil met die woorde nie. Spreuke 16 vers 11 sê, 'n regte weegtoestel en weegskaal kom van die Here, al die weegstene in die sak is sy werk. Psalm 12:7 sê, die woorde van die Here is rein woorde, silwer wat gelouter is in 'n smeltkroes en die aardige suiwer 7-mal. Kosbaarder as suiwer goud, Psalm 19 vers 8 tot 10. Die wet van die Here is volmaak. Die bevele van die Here is reg. Die gebod van die Here is suiwer. Die vrees van die Here is rein. Die verordeninge van die Here is die waarheid. Romeine 1 vers 16, want ek skaam my nie oor die evangelie van Christus nie, want dit is 'n krag van God tot redding vir elkeen wat glo. Matteus 4 vers 4 sê, maar hy antwoord, dis Jesus. Daar is geskrywe, die mens sal nie van brood alleen lewe nie, maar van elke woord wat deur die mond van God uitgaan, die geestelike voedsel. Kom met ons God se woord gebruik om ons te weeg. Want ek wil dit weer sê wat ek baie sê, help nie aan raak en sê, wat gaan nie in my kom. Dit wees het. Elke een wat dink, hy is boer, sal laaste wees. Ja, laaste sal nie eerste wees. Amen. Die groot belangrikheid van hierdie woord is 'n toets, of toetse. Kom Paulus sê in 2 Korintiërs 13 vers 5, en ek wil hê ons boodskap begin en hier. Ondersoek julle self of julle in die geloof is. Dis wat. Ondersoek julle self, nie ander mense moet my ondersoek. Nie ander mense moet my ondersoek nie. Ander mense kan my help volgens God se woord, ja. Maar ek moet myself ondersoek en ek moet eerlik wees en ek kan my nie ondersoek met wat mense sê op social media nie. Ek moet God se woord vat. En dan kyk ek in God se woord, wandel ek so. Hy sê verder, hy sê, of is julle nie seker van julle self dat Jesus Christus in julle is nie, as julle ten minste nie verwerplik is nie. Dit beteken as jy nie oortuig is dat Jesus in jou woon nie en jy die toets nie geslaag het nie, dan moet jy veranderinge aanbring, want daarom is daar fout. As jy jou toets met die woord van God en jy slaag nie die toets nie, jy moet eerlik wees en jy slaag nie die toets nie, dan is daar fout iewers en dan moet jy gaan kyk wat is die fout en dan moet jy die fout regmaak. Die Amplified Bible, die Engelse Bybel, sê hierdie woorde, hierdie as jy die toets gedop, sê hy in die Engelse woorde, dit baie kwaai, en ek wil dit vir my en jou lees, miskien is dit 'n shocker om naas. As jy die toets nie geslaag het nie, is jy rejected, en jy is 'n counterfeit.
As jy die toets van Jesus Christus in hierdie woord nie gesaag het nie, as jy account vind as jy 'n Christen hou. Dis kwaai woorde. Maar hierdie kwaai woorde, is die woorde wat gaan sorg dat ons in die hemel kom, as ons daar volgens werk. Spreuke 11 vers 1 sê, en valse weerskades vir die Here in gruwel. Alles buitekant hierdie woord van God is vals. Weet jy hoe ons dit besef? Alles buitekant hierdie woord van God is vals. Social media is goed, maar toets ons dit wat hulle vir ons gee, en dit wat hulle sê, en dit wat ons ore hoor in social media. Want die duiwel kom soos die engel van die lig. Hy kom soos die engel van die lig. Hy is nie die engel van die lig nie. En hy is goed om ons te tel. Hy is goed daarmee met sy leuns. As ons weet, ons moet die woord van God vat om onsself te toets. En ons doen dit nie, dan gebruik ons 'n valse weegskaal met valse gewigte. Jy sien nou hier wat gaan gebeur. Julle weet hoe lyk 'n weegskaal? Is 'n balance weegskaal. So wanneer die Here op die einde van die dag hierdie woord vat aan die een kant van die skaal sit en jy klim aan die ander kant op, watter kant toe gaan jy gaan? Gaan jy balanseer met die woord van God of gaan die woord van God swaarder as jy weer? Gaan ons dalk soos Nebukadneser te lig bevind word? Ons moet toets en ons moet regmaak sodat ons kan balanseer met die woord van God. Wat is die doel? Wat is die doel van hierdie toets of toetse? Ek het hier net so 3 punte gemerk. Dit is om te bepaal of ek werklik Christus en sy waarheid aangeneem het. Ek die woord glo en ek die woord doen soos Jesus gesê het. 3 kort vinnige punte. Hoekom moet ek my toets met die woord van God? Glo werklik wat hy sê? Doen ek wat hy sê? Jy sien, maar is ongelukkig baie preke wat van 'n kant wil afkom wat net nie mooi goed is. Net die mooi goed, die mooi beloftes. Maar as ons die woord van God gaan lees, dan sien ons dat alle beloftes het 'n voorwaarde. Jy kan nie sommer net iets ontvang nie. Daar is iets. Daar's 'n prys. Jy sien baie keer word van die kant sal op die dinge verkondig wat sê, saai jou sand. Sodat God jou kan seën. En moenie hom te min vaar nie, want hy is 'n God wat alles het. God se liefde is vir ons almal, elke mens. Elke mens. Maar dit bepaal nie sy liefde vir my en jou, bepaal nie dat ons 'n vriendtiket in die hemel het nie. As ek werklik waar as verlange het, beroepskap om in die hemel te kom. As ek regtig in die hemel wil kom, sal ek alles doen wat die Here vir my sê. Ek moet doen, so goed as wat ek moet doen. So goed as wat ek kan. As ek werklik waar by hom wil wees, sal ek alles doen. Alles. Om by hom te wees. Dit beteken om te doen wat sy woord sê. En hy's 'n genadige God. Hy sê ek gee jou die toetse in hierdie woord van my en werk volgens dit.
Ek en jy moet ietsie verstaan en soms is dit baie moeilik vir baie ander gelowige. Maar of jy iets verstaan en God se woord sê, genade red dit. Stem ons saam? Dis die genade van God aan ons. Nie werke nie. Maar ek wil vir jou iets sê wanneer ons deur die woord lees en ek gaan dit nou vir ons lees. Wanneer jy as kind van die Here voor die bema oordeel troon staan van die Here, of wanneer jy by die groot wit troon oordeel gaan dit wees as gevolg van jou werke. Gaan dit vir jou wees. En daardie werke is nie om vir die pompies langs in 'n brood te gee. Dan sê ek gaan in die hemel kom. Ons is gered uit genade deur geloof, maar die kroone en die straf sal ons ontvang as gevolg volgens ons werke. 2 Korintiërs 5 vers 10 sê, want ons moet almal voor die regterstoel van Christus verskyn, sodat elkeen kan ontvang wat hy deur die liggaam verrig het, volgens wat hy gedoen het, of dit goed of kwaad is, gedoen het. Mattheus 12:36-37 sê, maar ek sê vir julle dat van elke enkele woord wat die mens praat, daarvan moet hulle rekenskap gee die oordeelsdag, want uit jou woorde sal jy geregverdig word en uit jou woorde sal jy veroordeel word. Mattheus 16 vers 27 sê, want die seun van die mens staan gereed om met sy engele in die heerlikheid van sy Vader te kom, en dan sal hy elkeen vergeld volgens sy dade. Openbaring 20 vers 12 en 15 sê die volgende, en ek het die dode, klein en groot, voor God sien staan, en die boeke, meervoud boeke, is geopen, en 'n ander boek, een boek, die boek van die lewe is geopen, en die dode is geoordeel na wat in die boeke geskryf is volgens hulle werke. En as dit bevind is dat iemand nie opgeskryf was in die boek van die lewe nie, is hy in die poel van vuur gerig. Ons vra God genade, ons glo dit, hy vergewe dit. En nou stap ons in die woord van God en ons doen wat hy wil sê, en wat hy sê ons moet doen. Die vrees van God, oom Ronnie, is die begin van wysheid. Halleluja. Hier is 'n paar toetse wat in 1 Johannes 1 en 1 Johannes hoofstuk 2 is. Jy kan jou gaan opneem in daai toetse. Dit was 'n eye-opener vir my, en ek wil begin met hierdie toetse. Die eerste toets. Lig en duister. 1 Johannes 1 vers 5 tot 7 sê, en dit is die verkondiging wat ons van hom gehoor het en aan julle verkondig. God is lig en geen duisternis is in hom nie. As ons sê dat ons met hom gemeenskap het en in die duisternis wandel, dan lieg ons en doen nie die waarheid nie. Maar as ons in die lig wandel soos hy in die lig is, dan het ons gemeenskap met mekaar, en die bloed van Jesus Christus, sy seun, reinig ons van alle sonde. Dis die eerste toets. Wandel ek en jy in die lig, of wandel ek en jy in die duister? Ek gaan jou lees wat ek hier geskryf het. Wat beteken dit om in die lig te wandel dan? Om in die lig te wandel is om te glo dat God is, dat sy seun Jesus aarde toe gekom het en vlees om sy sondelas, om ons sondelas te dra op die kruis. Die een wat die dode oorwin het, dis hy. Ons moet dit glo ons dit. Doen wat sy wil is. Jy wil dit doen, jy wil so lyk, jy wil so optree, jy haat die dinge wat God haat en jy lief die dinge wat God lief het. Wandel ons in die lig. Ek
Ja, vir jouself waar jy is lekker tydelus gaan doen. Om in die duister te wandel is net die teenoorgestelde. Ek wil vir jou iets gou sê. Moenie 'n counterfeit Christen wees. Wat op 'n Sondag kerk toe kom, die bid hier bywoon, en die vrouedag bywoon, en alles doen wat jy kan doen vir die Here, maar wanneer jy stok sien alleen is, dan doen jy die dinge van die duister. Dit beteken jy wandel in die duister. En jy is 'n counterfeit. Kom ons by toets nommer 2. 1 Johannes 1 vers 8 tot 10 sê, as ons sê dat ons geen sonde het nie, mislei ons onsself en die waarheid is nie in ons nie. As ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. As ons sê dat ons nie gesondig het nie, dan maak ons hom tot 'n leienaar en sy woord is nie in ons nie. Johannes 2 vers 1 tot 2 is nog steeds met dieselfde toets sê, my kinders, ek skryf hier die dinge aan julle dat julle nie moet sondig nie, en as julle iemand gesondig het, ons het 'n voorspraak by die Vader, met ander woorde, ons as kinders by die Here, ons wat in die wêreld is, ons het 'n voorspraak by God die Vader, sy naam is Jesus Christus, die regverdige. Halleluja. En hy is in versoening vir ons sondes, en nie alleen vir ons nie, maar ook vir die van die hele wêreld. Daai woord die versoening is deel van die woorde en die daad wat Jesus ons gedoen het by die nagmaaltafel aan die kruis van Golgotha. Nagmaal is versoening en nagmaal is herstel van dit wat verkeerd is in ons lewe. Daai woord versoening. Jy sien, wanneer ons 'n kind van die Here is, ek praat van 'n counterfeit, ek praat van 'n kind van die Here, dan het ons die Heilige Gees in ons. En voordat ons iets verkeerd doen, sal hy ons waarsku. En as jy nog harde kwas is en jy gaan maar aan met dit, sal hy jou herinner daaraan. En hy sal so jou oortuig van daai sonde, sodat jy gaan vergifnis vra. Maar as jy nie wil vergifnis vra nie, beteken dit jy eintlik dink jy's meer hoogmoed in jou, because van jy is beter as wat jy hoef. Jy sien wanneer ons die Bybel so by mekaar sit in die konteks. Wat beteken, nou met ons hierdie woorde, wat beteken dit eintlik vir my en vir jou? Ons weet wat beteken die woord van bekering, om weg te draai nie, maar wat beteken dit vir my en jou? Wat beteken dit? Dit bring jou terug na Jesus se voete, want jy erken dat jy gefouteer het. Sodra jy erken dat jy gefouteer het, is jy nie meer hoogmoedig nie. Jy sien nie eie wys nie. Jy erken ek het 'n fout gemaak. Dis soos ek baie met my vrou doen. Ek erken ek het 'n fout gemaak. Al weet ek dit was as Christus. Jy is weer nederig voor die Here. Dit reinig jou, dit maak jou vry. Dit laat jou uit daardie tronk uit, want die woord van God sê, jou sonde, jou ongeregtigheid en jou oortreding het 'n skeidsmuur gemaak tussen God en my. En daai skeidsmuur alleen kan weggevat word deur die bloed van Jesus en die genade van ons Here. Halleluja. So wanneer ek en jy hierdie tweede toets doen, vergifnis. Wanneer ons daai tweede toets doen, beteken dit ons erken, Here, ek is nederig. Ek is absoluut niks in die hande. Jammer ek het verkeerd gedoen. Wanneer ek en jy by ons derde toets kom, bewaar sy gebooie. 1 Johannes 2:3 tot vers 4, daai twee versies sê, en hieraan weet ons dat ons hom ken. Luister wat sê die woord van God.
En hieraan weet ons dat ons hom ken, as ons sy gebooie bewaar. Hy wat sê ek ken hom, en sy gebooie nie bewaar nie, is 'n leienaar, en in hom is die waarheid nie. Nou weet ek, in jou gedagtes, nou is ek seker daarvan, in mense se gedagtes, is ek seker daarvan, dat mense gaan sê, maar, hoe kan ek sy gebooie nakom? Ek weet ons is nie perfek nie, maar dit is nie wat daar staan eintlik, om perfectionist, maar in ons op te wek, wie het daar staan. In die konteks van die woord, op awesome lering. En dit is wat dit beteken om te wandel in sy gebooie. Ek is lief vir die gebooie van die Here. Ek wil sy gebooie leer ken. Ek wil sy gebooie doen. Ek wil in alles sy gebooie gehoorsaam wees. En as ek sy gebooie gebreek het, maak dit my hart seer, want ek weet dit maak hom hartseer, en ek hardloop na hom toe, en ek sê, ag Here my God, vergewe my asseblief. Vergewe my. Dit is om sy gebooie te onderhou, om te stap so goed as wat ek kan, want ek is nie perfek nie. Ek wil dit doen. Ek wil leer wat is sy gebooie, ek wil doen wat sy gebooie sê, en as ek dan 'n fout gemaak het. Praat nou vandag met Anita oor dit. Daar in Spreuke 24, ek het nie saam met lees, hier geskryf saam met, daar staan geskryf dat die regverdige val 7-maal. Die regverdige val 7-maal. Maar die onregverdige val moeilik. En vra ons, hoekom val die regverdige dan? Want elke keer wanneer hy val, dan roep hy net soos 'n Petrus wat op die water geloop het, en sê dit, Here net my. Jy kan nie val as jy lê nie. Jy kan nie val as jy in die moeilikheid is en jy wil nie daaruit opstaan nie. En jy bly lê, kan jy nie meer val nie, want daai een val jy. Die een wat opstaan, die een wat regop staan. Pas oor jou, dis die een. Dis die een wat val, die een wat probeer die dinge van die Here doen omdat hy wil, omdat hy die Here liefhet. Dis die een wat val. Want elke keer as God jou optel, dan leer jy soveel meer. Jy raak wyser. En hoe langer jy loop met die Here, hoe langer jy loop met die Here, hoe minder gaan jy val. Maar jy val nog steeds. Maar die een wat die Here nie dien, hy val en hy bly lê. Want hy val in die moeilikheid. En ek en jy ons toets met die gebooie van die Here, of ons het nakom, beteken dat ek en jy wil die gebooie doen. Ons wil weet waar is wat, ons wil weet wat gaan vir. Ons kom by die 4de toets. Wandel in Jesus se spore. Ek lees vir jou wat sê Johannes 1, Johannes 2 vers 5 tot 6. Maar elkeen wat sy woord bewaar, in hom het die liefde van God waarlik volmaak geword. Hieraan weet ons dat ons in hom is. Hy wat sê dat hy in hom bly, behoort self ook so te wandel soos hy gewandel het. Amen. Wandel ek en jy soos Jesus. Ek wil iets vertel van my dogtertjie. Ons praat altyd van die seentjie en sy pa, maar ons praat met die dogtertjie en sy ma en haar ma. Die dogtertjie krap in haar ma se handtas en kom op hierdie iPhone 5, wat noem ons met iWalk skoene. En sy like dit is breed soos my vrou se skoene. Nou trap sy daar uit, maar haar voetjie so groot en die skoene so groot. Ons sê maar, dis Anna van Saldana se skoene, sy vat is hy stem.
En hierdie dogtertjie loop as die tweede tree wat sy gee, toe swik daai blok skoen in sy val. En haar ma sien haar en tel haar daar op en sy staan, maar sy los die skoene en hy sê, kom maar net weer van die skoene, sit haar voetjies daar en so loop sy, en so glij dit en so val sy. En toe sy hierdie een keer val, toe begin sy huil, want sy het so 'n bietjie seer gekry, en haar ma tel haar op en haar ma troos haar en sê, is okay, of plak 'n pleister. Die volgende dag is maar weer aan die handtas, of vat maar weer die skoene. So raak sy groter. Sy val nie meer so baie nie, maar haar ma kom en haar ma waarsku haar. Op wat vir die hoek van die tafel? Op wat is die tafel nie met die glasblad? Op wat vir die ornamente kom van jou honge af? Wanneer as jy val en jy val teen hulle, dan gaan hulle jou slay en stukke maak. So die ma waarsku, en so raak die dogtertjie groot, en sy beginne leer hoe om met hierdie skoene te stap, sy raak al groter, sy raak 'n teenager, en nou wil sy haar ma se skoene beginne leer. Sy val al die minder, maar toch wat sy ma. En dan maar weer, as jou voete nie reg pas nie, en die sool is met die rug is 'n bietjie weg en as dit 'n Easter spyker was. Jy trap en ander mense is in mooi ontgate. Dan kan ek wees dat jy gaan gly en seer. So is Jesus. Wanneer ons probeer sy gebooie doen, wanneer ons probeer om met sy voetspore te stap, en ons val, dan tel ons op. Wanneer ons sê, ag Here, help ons asseblief, dan sê, kom, ek troos jou. Kom, staan op, ons gaan verder, ons probeer weer. Wandel ek en jy in die voetspore van Jesus, want dit is nie altyd lekker nie. Hy waarsku ons, oppas vir dit, oppas vir dit. Moenie dit doen nie, moenie hier naartoe gaan nie, hy waarsku ons. En wanneer ons val met Tannie en ons roep uit en ons steek ons hand uit, dan steek ons uit, Here, help ons, want ons is kinders van die Here, en ons wil so graag doen wat hy sê ons moet doen, want ons wil so graag by hom in die hemel wees. Eendag stap ek en jy in sy voetspore. Of lyk ons soos die wêreld. Ek wil gewoon nie so vra. Ek doen dit met baie respek vir my grote God. Dink jy Jesus is 'n bank met oorbelle en hare wat so staan. Jy kan nie 'n ballon op sy kop sit nie, dan bars hy. Hy kan nie sokker speel nie, want die sokkerbal gaan 'n pad gekry met hy spyt. Dink julle my Jesus van hierdie boot lyk so? Nee. So kom wat ons so lyk, as ons sê ons is kinders van Here. Kom ons soos die wêreld lyk. As mense na ons kyk, moet hy Jesus in ons sien. Die lig van Jesus, die gebooie van Jesus, die voetspore waar ons in stap soos Jesus. Lyk ons so. Of lyk ons maar soos ons wil lyk. Ons kom hier by hierdie gebod, die belangrikste een dink ek van hulle almal, hierdie toets. Ek het al geskryf die ou nuwe gebod. Ek wil vir julle lees. Ek het 'n hele langer gevat om dit te snap. Soos die Heilige Gees het gestaan, hoe raak om mense te verduidelik van dit. Maar ek het gesnap het nie. 1 Johannes 2 vers 7 tot 11 sê, broeders, dit is geen nuwe gebod wat ek aan julle skryf nie, maar 'n ou gebod, wat julle van die begin af gehad het. Die ou gebod is die woord wat julle van die begin af gehoor het. En tog skryf ek aan julle 'n nuwe gebod, wat waar is in hom en in julle, want die duisternis gaan verby en die waaragtige lig skyn al reeds. Hy wat sê dat hy in die lig is en sy broeder haat, is in die duisternis tot nou toe.
Wie sy broeder lief het, bly in die lig en in hom is geen oorsaak van struikeling nie. Maar hy wat sy broeder haat, is in die duisternis en wandel in die duisternis en weet nie waarheen hy gaan nie, omdat die duisternis sy oë verblind. Die nuwe ou gebod. Weet julle wat is dit? Jy moet die Here jou God lief hê, met jou hele hart, jou hele verstand, jou hele siel, al jou krag, en jou naaste soos jouself. Jy mag nie doodslaan, jy mag nie dit doen nie. Dis die ou gebod. Ons praat van die ou gebod, die gebod van liefde. Die ou gebod was liefde. Dis nog steeds liefde. Maar die kom en hy sê, ek skryf vir julle 'n nuwe gebod. Dit klink confusing. As ek dit so in klein maniere kan verduidelik, vir ons is dit. Die ou gebod het gesê, moenie jou buurman se vrou vat nie. Moenie jou buurman doodsaai nie. En as jou buurman sy hamer verloor het, jy tel dit op agter vir hom. Die nuwe gebod sê, dis 'n opofferende gebod. Johannes 3 vers 16. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gestuur het, gegee het. Wat sê ek dit? Paulus kom en Paulus sê vir ons in Romeine 12 vers 1, ons moet ons lewe gee as 'n heilige, lewende, welgevallige offer. Met ander woorde, die nuwe gebod is nog steeds die ou gebod wat net so 'n bietjie mooier vormgegee. Dis liefde wat ons moet gee. Wie wat beteken daai liefde wat ons moet gee? Daar is niks bokant my God. En my buurman wat ek nie like nie. Ja, ek is nederig. Gee al wat ek het. Wat ek moet vergewe. Ek is nederig. Dis wat ek staan. Jesus Christus het vir my en jou kom wys. Jesus Christus het vir my en jou kom wys. Wat dit beteken. Jy aan die kruis gaan sterf. Ek ken jou nie. Ek weet jy is verkeerd, maar ek sterf nog steeds vir jou, sodat jy, wanneer jy jou hart vir my gee, kan ek jou skoon was met hierdie bloed wat gestort is. Dis die liefde. Die liefde. Omdat ons het net nodig het jy gesê nie, as ons nie die liefde het nie, het ons 'n klinkende simbaal. Ons is niks geword. Ons is niks. Maak nie saak nie, al kan jy berge versit, en jy het nie die liefde, daai liefde van, ek is nie hoogmoedig nie, ek is nie trots nie, as jy daai liefde het jy baie, want daar die liefde is nie hoogmoedig nie. Weet jy wat, wanneer jy weier om te vergewe, as jy eintlik hoogmoedig teenoor God, want God sê, ek vergewe wie jy. Daar die liefde. Daar die liefde. Die wêreld is vol haat en nait. Gaan kyk maar, wetteloosheid. Ons sien dit hier by ons in BD, ons sien dit in Dispatch, ons sien dit in Paal, ons sien dit in ons werksplekke, daar sien nie. Ag, wie wat, ons almal staan en wag vir die robot, dan kom en ou met so wit groot kom af verby. Hy ry oor die rooi robot. Die woord van God sê wetteloosheid is sonde. Ons het hierdie 5 toetse. Hierdie 5 toetse het ons deur. En nou wanneer mense vraag kry, wat is hierdie goeie werke? Wat is hierdie goeie werke wat die Here dan vir ons uitgesit het van die begin? Opofferende liefde. Dis goeie werke. Betoon jy die liefde? Ons moet ook net 'n verskil sien tussen dissipline en liefde. Daar's 'n verskil. Ek kan nie sê ek lief jou nou laat ek jou maar doen wat jy wil doen nie. En ek het nie dissipline nie. Daar's 'n groot verskil tussen die twee.
So die goeie werke wat redding bevestig. Goeie werke wat redding bevestig. Opofferende liefde. Leef in lewe tot eer van die Here. Raak ontslaaf van die wêreldse houding en voorkoms in jou lewe. Wees gehoorsaam aan God en sy woord. Vrees die Here. Vrees die Here is 'n preek op sy eie. Vrees die Here, dit beteken nie jy moet bewe vir hom nie. Vrees die Here. Deel die evangelie, dat daar redding is, dat daar hoop is, en sy naam is Jesus. En help ander waar dit nodig is. Kind, jy kan maar vir my op die vers 2. Want ek en jy onsself opweeg met die woord van God. Is dit so belangrik? Ons moet die woord in ons hand hê. Die woord van die Here sê ons, daar's baie van die mense wat vergaan as gevolg van 'n tekort aan kennis. Wat is kennis? Kennis van die wêreld? Kennis van social media meer? Die woord van God. Dit is so belangrik dat ek en jy moet verstaan die woord van God. Ek en jy moet besef. Ek en jy moet besef dat die Here ons God hou ons lewe in sy hande. En ons moet dit besef, dat die Here werk volgens sy woord. Hy werk nie volgens my en jou trane, omdat hy ons jammer kry nie. Hy werk nie volgens ons hartseer verhale, wat ons vir hom wil vertel nie. Hy werk volgens sy woord. En sy woord sê, weeg jou op. Kyk dat jy reg is. En dit wat jy reg is nie, bring dit in jou lewe, en dit wat verkeerd is in jou lewe, verwyder dit. En God gee ons sy Heilige Gees om ons te help. Hy is die een. Hy is die een. Wie sy liefde ons dra elke dag. En hy is ons ewige lewe. Dankie Here. Van God my hand en tel my op.
oor see plekke waar daar nog konings is. En ek praat van konings van stamme en konings van mense. Daardie konings doen niks en dit word alles vir hulle aangedra. Maar die koning wat ek aanbid, die koning van die konings, doen vir ons baie. En hy wil hê ons moet saam met hom wees in sy koninkryk. En hy gee vir ons sy woord waar volgens ons moet handel, en hy gee vir ons die toetse waarmee ons onsself kan toets of ons in daai pad stap. Ek glo ons elkeen het geleer vanmôre. Kom ons gaan en ons doen dit. Kom ons sluit ons. Vader, ek dank U vanmôre vir 'n platform, 'n geleentheid wat U geskep het om U woord uit te dra, om mekaar te bemoedig dat daar is hoop, dat daar is 'n koning wat omgee vir sy mense. En dis nie. Here, baie dankie dat ons nou weet, en ons kan nie sê ons het nie geweet. Ons weet dat U woord is die waarheid en ons moet daardie weerskaal gebruik om onsself te weeg. Dankie daarvoor, dankie vir die liefde, dankie vir die genade, die goedheid en guns, Here, wat ons eintlik agtervolg. Dankie, in Jesus naam. Amen en amen. Kom ons staan en ontvang ons vir die seën. Mag die liefde van God die Vader, die genade van sy Seun Jesus Christus, die gemeenskap van sy Heilige Gees saam met ons wees vanaf nou tot wanneer ons mekaar weer sien. Dankie, Here. Amen. Ons is vandag baie wat